Hein Pieterse, 'n pa van twee, was altyd 'n krannige sportman. Maar in 2011 het hy ernstige hartprobleme ontwikkel wat veroorsaak het dat hy nie meer aan enige sport kon deelneem nie. Hy is in 2012 met atriale fibrillasie gediagnoseer, 'n harttoestand wat onreëlmatige hartkloppings veroorsaak. Maar danksy 'n krioballonablasie het sy lewe weer na normaal teruggekeer. Die operasie was gedoen 2012 November maand en daai selfde jaar Desember maand het die kinders 'n kerspartytjie gehad in Mabelsbury. En ek het 'n bietjie rondgehardloop en bal gespeel saam met hulle in die parkeerarea wat ek voorheen nie eers gewaag het om te doen nie. Dr. Razin Koppel, 'n kardioloog by Medikliniek Panorama, het die krioballonablasie op Pieter se uitgevoer. 'n Klein ballon en uiters lae temperature word ingespan om deur elektriese impulse die uitwerking van wanfunksionele selle reg te stel. So word die onreëlmatige hartritme herstel. Hoewel krioablasie al in ander wêrelddele gedoen is, was die spesifieke krioablasie tegnologie 'n eerste in Afrika en die Midde-Ooste. It's just that it is an alternative form of therapy. And I like it because I believe it is a very clean, safe therapy to offer the patient. Sedert die prosedure op Pieterse is sowat 250 soortgelyke operasies al uitgevoer. Percival Young, Enies, Kaapstad.